broers en susters, die volgende persone is tot kerkraadslede van die gemeente verkies en is wel ook aangeneem. En ons vra dan dat hulle by die lees van hulle name na vore sal kom. As ouderling, Oggenderediens Diens, en as diakens, Suster Amanda Meetling, Suster Charmaine van Heerden en Suster Beverly van die kerk. Gemeente van ons Here Jesus Christus, God gebruik mense om sy werk in die kerk en in die wêreld te doen. Daarvoor is die Heilige Gees gelowiges met gawes vir die dienswerk toe. God roep ook sekere mense om besondere dienswerk te verrig. Die Bybel getuig dat hierdie dienswerk van vroeg af die kerk bestaan het. Hierdie bedieninge het onder andere gestalte gekry in die verkondiging, die gee van leiding en versorging. Dit het ontwikkel tot die ampte soos ons het vandag ken, naamlik die ampt van predikant, ouderling en diaken. Om amptswerk te verrig, behoort ouderlinge en diakens die woord van God ywerig te bestudeer, eredienste getrou by te woon en in toewyding aan God te lewe. Soos 'n herder moet ouderlinge met hulle dienswerk die gemeente voortgaan in geloof, met liefde versorg en oor almal se deur in lewe opsig hou. So begelei ouderlinge die gemeente om hulle lewe aan God te wy. Ouderlinge se dienswerk behels ook om die predikant te ondersteun, die gemeente te begelei en te bestuur en om middele te vind wat die voortgang van die evangelie in die wêreld bevorder. Deur hierdie diens van die ouderlinge is Christus die gelowiges toe om mee te werk aan die opbou van sy liggaam. Dankbaarheid vir die liefde en genade van God en Jesus Christus reik ons ook na mense uit. Diakens moet die gawe hê om nood in die gemeente en gemeenskap raak te sien. Hulle behoort ook middele te vind om hulp te verleen en die gemeente aan te moedig om mekaar en ander se laste te dra. Hierdie versorging gaan altyd gepaard met die verkondiging van die evangelie van liefde en hoop. So word God se barmhartigheid in die wêreld sigbaar. Geliefde broers en susters, God het hier deur sy gemeente geroep om die dienswerk wat in die voorgehou is te verrig. Voordat jy as ouderling of as diakens bevestig kan word, moet jy eerlik op die volgende vraag antwoord. Glo jy dat God u deur die gemeente tot hierdie dienswerk geroep het? Glo jy dat die evangelie alles wat vir ons verlossing nodig is, bekend maak, soos belig in ons belydenis? En beloof jy om hierdie werk getrou en die toewyding te verrig en om deurlopend daaroor verantwoording te doen? Hoor jy nie wat is jou antwoord? Ja. Amanda? Beverly? Charmaine? Mag die almagtige God julle sy genade gee, dat julle in hierdie diens getrou en vrugbaar werksaam mag wees. Amen. Ouderlinge, diakens, verrig julle dienswerk nederig met geduld en liefde, toegewyd en afhanklik aan God. Bid voortdurend dat God julle deur sy Gees vir julle dienswerk sal toerus, sal lei en bystaan. Die gemeente ontvang en respekteer en ondersteun hierdie broers en susters as dienaars van God. Voorsien hulle met die nodige middele om hulle dienswerk te verrig. Deur dit te doen, sal ons in liefde by die waarheid bly en so in alle opsigte groei na Christus toe, die Here en die hoof van sy kerk.
ons bid net saam. Kom net so by sit. Ons Vader in die hemel, dankie ook vir hierdie dag. Want Here, deur mense wat hier voor staan om dienswerk te verrig, sê U vir ons, dat U in ons leef, dat U deur ons leef, dat ons die verteenwoordigers vir die wêreld mag wees. Dankie Here, vir U vertroue in ons as swakke mense. Dankie vir U voorreg, Here, en vir die verantwoordelikheid om U evangelie uit te dra, en dat ander mense deur ons kan sien leef. Dankie vir ouderlinge, vir hom wat ook ingewillig het om die opsigtaak uit te oefen. Hy wat moet uitgaan en mense gaan bemoedig, gaan bystaan. Hulle help om self die regte pad te loop in die kerk. Dankie vir hulle, Here, wat ingewillig het om dienswerk te verrig, om armes by te staan, om so U genade ook sigbaar te maak in hierdie wêreld. Dankie Here vir 'n gemeente wat daar is om ook hulle te ondersteun, hulle by te staan, sodat ons as kerk na buite kan gaan en vir mense kan getuig dat U waarlik leef. Ja, ook hier waar ons saam aanbid. Gee vir elkeen die krag, Here, om hulle werk te gaan doen. En so ook vir elkeen van ons wat geroep is, nie net in die ambt in die Here, maar ook as lidmate van U gemeente. Gee ons die krag om elkeen Jesus Christus te verteenwoordig. Ons vra dit as nederige en sondige mense, wat weet dat ons gaan faal, maar dat ons deur U Gees toegerus word en bekwaam gemaak word om die werk te kan doen. Amen. Kom ons sing nou saam Psalm 268, die seën weer.